Dit is tyd vir vanoggend se krant en media besprekings en Louise Karsten sluit vanoggend by ons aan. Goeiemôre Louise. Môre julle, ek is baie bly dis Vrydag. Ek is seker julle is bly. Ons is verseker bly dit is Vrydag. Ek is ook bly. Ek is nie in beheer van Tshwane se geldsake nie. Ja, ek dink dis 'n redelike moeilike seat om in te neem, maar die burgemeester van Tshwane sal hier bring. Hy het gesê die metro se gekwalifiseerde auditverslag vir 2023 is 'n verbetering op die vorige jaar se verslag van 2022. Toe daar is ook bekend gemaak watter wijke Tshwane die meeste geld skuld. Die skuld beloop meer as 23 miljard rand. So Brink sê hy voel hulle is besig om die regte rigting te stap met hierdie auditverslag. Maar die ANC se streeksekretaris in Gauteng, George Matilia, sê hy stem nie saam nie. Hy sê hy sluk swaar aan en hy sê daar moet eers beter dienslewering gewys word voordat hy sal glo dat Brink iets reg kry in hierdie verband. Nou jy weet, dit is vir my redelik teenstrydig van 'n ANC lid om so uitspraak te maak as jy maar net gaan kyk, jy weet hoe die ANC se dorpe en stede waar hulle in bewind is, jy weet hoe dit daar gaan met dienslewering. So dit is nou nogal 'n snaakse stelling van Matilia gewees om so iets te sê. Ek moet sê ek stem saam met Brink. Ek dink hulle is, jy weet, dis 'n stap in die regte rigting. Weet ons het juist vanoggend, jy praat nou van dienslewering gelees in die nuus van, jy weet, Magaliesburg, Kreersdorp, daai plek wat al 10 dae sonder water is. Ons het geweet van Johannesburg wat vir 2 weke sonder water is. Het vanoggend iemand ook ingestuur om te sê, jy weet, hulle bly in Harry Smith en daar is nou al vir maande nie krag of water nie en dit is heel vervalle. So ek dink dienslewering is 'n probleem oor die algeheel op hierdie stadium en ons weet ook, jy weet, Celie Brink het verlede jaar met die staking gesê daar is nie geld in die, jy weet, provinsiale kas om geld te gee vir verhogings in Tshwane. So mense hoop maar dat Tshwane op 'n plek is waar hulle stelselmatig hulle geldsaake begin verbeter of hoe. Ek stem definitief saam met jou en ek dink 'n mens moet dit kans gee. Jy weet, dit is nie iets wat binne, jy weet, met die klap van 'n vinger reggemaak gaan word nie. Hulle het tyd nodig en soos jy sê, hulle het ook fondse nodig. So ek glo ou met hulle net 'n kans gee. Ek dink hulle is besig om die regte ding te probeer doen vir die mense van Tshwane. Mense dan wonder hoekom fokus op Tshwane, maar as 'n mens se presidensiële setel in die stad, in die hoofstad, moet 'n mens maar 'n bietjie meer moeite doen met Tshwane, dink ek, en verdien dit bietjie meer aandag en meer verantwoordbaarheid. So ons hou duim vas. Louise, dan moet ons praat oor die moord in Langebaan. Ja, die mense van Langebaan was vreeslik geskok geweest toe die 61-jarige Estelle Eksteen se liggaam in haar huis gevind is. Jy weet, Langebaan is so 'n rustige dorpie en 'n man sal na verwagting nou vandag sy eerste verskyning in die hof maak in verband met haar moord. Die presiese oorsaak van haar dood is nog nie deur die polisie bekend gemaak nie. Daar was verskeie beweringe gemaak, maar sy is na wat verneem word, is sy verwurg. En hierdie man is in hegtenis geneem en haar besittings is glo by hom gevind, soos haar handsak. En jy weet, dit is altyd interessant wat die motief van 'n moord is, maar die feit dat haar besittings by hom gevind is, weet, dui al klaar op 'n motief vir my. Maar ja, hy gaan nou vandag vir die eerste keer verskyn en sy naam en identiteit sal eers na sy eerste verskyning bekend gemaak kan word en dan sal ons nou weer weet soos wat die saak nou ontvou. Dis nie die tipe ding wat in Langebaan gebeur nie. Dis 'n ding wat in groot onveilige aggressiewe stede gebeur, maar dit gebeur, so iets gebeur nie in Langebaan nie. Beslis nie, maar jy weet, ons woon in Suid-Afrika. Dit is my baie keer so hartseer eintlik hoe gewoond ons raak aan dit. Jy weet, veral weet ons joernaliste wat misdaadverslaggewing doen. Ek moet sê, ek dink eintlik is enigiets moontlik. Dis nou vreeslik 'n donker stelling om te maak, maar jy weet, ons woon in 'n land wat nie baie veilig is nie. Ja. Louise, dan 'n Oos Londense man kry borg na kinderpornografie bom gevind is. Gister het 52-jarige man wat in Oos Londen vasgetrek is in 'n internasionale operasie wat in Amerika begin het, het hy in die hof verskyn. Dis 'n vreeslike groot operasie waarby ons Suid-Afrikaanse polisie en aanklaers betrokke is. Die operasie se naam is Bad Vibes. En hulle het verskyn, dit het in Amerika begin waar
waar hulle met Homeland Security in die Verenigde State hierdie ondersoek begin het en het hulle altesaam 27 verdagtes wat in 'n kinderpornografie netwerk betrokke is in Suid-Afrika geïdentifiseer. Ek het hierdie week in die hof gesit in 'n saak waar 'n Mosselbaaise man ook deel is van hierdie netwerk. Nou hierdie Oos Londense man is ook vasgetrek en hy het wraggies borgtog gekry van R5000. So die vraag vir my is wat is sy borgvoorwaardes? Hoe gaan hulle verseker dat hy nie as hy nou op borgtog is weer 'n selfoon of 'n toestel gebruik om kinderpornografie te kyk nie? En jy weet selfs met die saak wat ons tans het in Mosselbaai waar advokaat Gerda Marx die aanklaer weet hand in hand beklei dat hierdie verdagte nie moet borg kry nie want dit is nie in belang van die gemeenskap nie, sê die staat. En jy weet dis vir my 'n groot probleem want hierdie ouens as daar nie mense is wat kinderpornografie gaan kyk nie, dan gaan kinders ook nie seksueel uitgebuit word nie. Jy weet dit is soos om brood te bak. As iemand nie brood eet nie, gaan iemand nie brood bak nie. So hierdie ouens is direk betrokke by die misdaad. En jy weet vir my om vir 'n ou borgtog te gee wat honderde foto's en beeldmateriaal van hierdie tipe misdrijf het, is eintlik skokkend. So ek sal graag wil weet wat is die borgvoorwaardes en hoe gaan hulle hom monitor om seker te maak, jy weet, is hy in huisarrest, gaan tot korrektiewe dienste seker maak dat hierdie persoon nie aangaan met sy dade terwyl die verhoor voortduur nie. Ek wil net ook sê in die Wes-Kaap het hulle baie sterk greep op, jy weet die Wes-Kaap is bekend daarvoor dat hulle die staatsanklaers veg daarvoor dat borg nie toegestaan word in hierdie tipe misdrijf nie, maar Oos Londen is nie hulle jurisdiksie nie. Weet tog voel ek hulle moet op dieselfde kam geskeer word. Dink jy ons kort strenger wette? Dis 'n baie goeie vraag. Ek dink ons wetgewing is redelik, weet, in plek. Ek dink wat hier kort is, jy weet, meer samewerkende verhoudings. Jy weet, soos wat ek sê, in die Wes-Kaap is bekend daarvoor dat hulle beklei dat hierdie tipe persone nie borg kry nie. En hoekom is dit dan in Oos Londen nie ook so nie? Jy weet, maar dis vir my 'n moeilike vraag eintlik in alle erns om te antwoord. Jy weet, ek is nie 'n regskenner nie. Maar wat ek wil sê is ek werk baie saam met hierdie mense en weet jy wat, nee, hulle is gesiglose helde. Jy weet, die polisie probeer regtig hard. Die polisie wat hierdie week getuig het, jy weet, hulle moet naweke sit en dan moet hulle weer hierdie beeldmateriaal gaan. Jy weet, vir ons braai en jy weet ietsie drink moet hulle vergewis van wat op hierdie ouens se toestelle aangaan. So ek dink ons land het regtig aanklaers en mense in die reg wat regtig hard probeer om hierdie misdrywe, jy weet, te stop sodat hierdie mense verantwoordbaar gehou word vir wat hulle doen. En jy's reg, dis gesiglose helde nie. Om jouself teen jou wil te moet blootstel aan sulke goed om die detail daai te kry om iemand te vang. Dit moet tog diep aan 'n mens raak op 'n slegte manier. So hulle is gesiglose helde. Ja, en ek wil ook net sê, jy weet Louise, dankie dat jy ook gesê het, jy weet ons het polisiemanne wat hard werk naweke om te kyk, jy weet terwyl ons sit en braai wat ook al dit is wat ons doen, ons praat gewoonlik so baie sleg van polisiebeamptes en ons polisie sukkel om hulle werk nie en jy weet maar ons mis ook en ons sê dit gereeld ook hierso, daar is baie goeie polisiemans en vrouens wat regtig hard werk en wat hierdie tipe werk doen wat ons nie eers van weet nie. En wat ons nie eers wil deel wees van nie. Presies. So mense het 'n waardering van daai mense wat so hard werk. So dankie dat jy dit ook vanoggend genoem het. Louise, ons moet nog gesels oor webwerwe wat vou landwyd. Ek weet dit is krisis gewees, niemand geweet wat aangaan nie. Mense kon nie bel nie, alles hak vas. Dit was 'n absolute fiasco. Jy kan nou dink hoe afhanklik ons geraak het van weet webwerwe en veral by besighede. En dit het gister teen middagete in daai gestort. Microsoft het teen middagete in daai gestort. En jy weet dit was 'n absolute fiasco gewees. En weet mense het ook geklaar MTN oor Netflix en daar was teen gistermiddag was daar amper meer as 7000 klagtes teenoor Microsoft gemaak as gevolg van hierdie hele probleem. So wat hulle tot dusver gesê het is hulle sou dit nou teen middernag gisterand herstel het. Ek is nie seker of dit al is nie. Ek glo dit sou seker wees. Maar ja, die Wes-Afrika kabelstelsel se eienaar Sikom het bevestig dat hoewel internetverkeer herlei is, data van die hele Suid-Afrika na Europa vertraag is. So jy kan nou net dink wat dit eintlik veroorsaak het vir ons mense wat so afhanklik geraak het van hierdie tipe van stelsels.
Ja, Louise, sels het nou net ons oor hierdie storie praat, waak jy ook nou 'n bietjie vas hier. Ja, ja. So, jy dit werk. Ja. Ek moet jou sê, ek het nie eens besef wat die probleem is nie, maar gister toe probeer ek nou 'n SMS of 'n WhatsApp stuur op my foon ook en toe besef ek, maar iets werk nie lekker nie, maar ek het ook beerkrag op baie stadium gehad, terug ek, ag, seker weer beerkrag en die sein is nie lekker nie en totdat die beerkrag by is, dis ek so, o, goeiste, okay, wag, iets is nie lekker nie. Maar kan jy jouself indink hoe afhanklik ons geword het van tegnologie en al die webwerwe dat het sommige groot krisis veroorsaak het? Absoluut. Ek mens sê ek weet my sein is ook 'n bietjie sleg, ons het volgende oor gepraat. Sê ek hoop maar ek bly altyd hier by julle, maar ja, dit is hoe afhanklik ons van dit geraak het. Is ongelooflik. Dan is skokkende storie, Louise, en hierdie gaan oor Beale en nie, alles nou al 'n rukkie lank in die howe ook en gister het hy gesê hy sou steeds opereer het. Nou net agtergrond vir ons kykers, dit is die pediatriese chirurg professor Pieter Beale. Hy is 77 jaar oud en hy word aangekla van 3 aanklagte van moord en 2 van bedrog. Net vir ons kykers wat nog nie dit opgevolg het nie, is die agtergrond is dat hy na bewering vir ouers van kinders gejok het oor die inhoud van mediese verslae. Dit is die bewering wat teen hom gemaak word en dat hy blykbaar onnodig op die kinders geopereer het omdat hy in 'n finansiële verknorsing glo was en hy wou sy posisie herstel. Jy weet so, dit is baie baie sterk aantuigings en hy sê hy is onskuldig. Daarom is die saak na verhoor. En my het gister gesê, hy sou in elk geval nog steeds geopereer het op die een slagoffer, dis 'n 10-jarige seentjie. En dan sal ook 'n meisie van 21 maande en 'n 3-jarige seentjie wat dood is nadat hy op hulle geopereer het. Jy weet, dis 'n absolute tragiese en hartseer verhaal. Van die ouers het ook nou getuig. En jy weet, die regter het ook gesê, jy weet, dis jong lewens wat lewens verlies. En jy weet, dit is, ons gaan nou maar die saak dophou en hy moet nou sy regverdige kans kry om te getuig en die verhoor met hom as hy duur sy loop neem en dan sal mens maar kyk wat die uitkoms. Dit hy is 'n baie ervare chirurg. Hy het al 300 operasies of so iets prosedures gedoen al. So dis nie asof hy net toevallig besig is om met prosedures nie. Interessant genoeg die seun wat hy geopereer het, 10 jaar seun wat oorlede is, sê hy het die verslag verkeerd gelees. Voor hy besluit het om die kind te opereer. Maar selfs hy het die verslag reg gelees, sou hy nog steeds die kind opereer het. En sy verduideliking hoekom die verslag dalk verkeerd gelees is, want elke verslag het positiewe en negatiewe in oor 'n pasiënt en hy het dit dalk verkeerd gelees, maar dit was nie aspers nie, sê hy. Dit was 'n fout, maar hy sou in elk geval as hy dit nog steeds reg gelees het, nog steeds die operasie gedoen het. Nou kom 'n mens by 'n punt waar jy sê goed, is die man 'n dokter, so die man is 'n dokter, so gaan ons dokters, het vertrou ons dokters net 100% sonder enige vrae? Of wat gebeur dan met, as hy skuldig is, wat gebeur dan met ander dokters waar mense onder hulle hande oorlede is, maar nie noodwendig, jy weet, wie is ons aan om te sê watter manier dit, dis so sensitiewe saak en dit kan soveel verrykende gevolge hê vir chirurge oor die algemeen en die manier wat mense chirurge hanteer nadat prosedures op hulle gedoen is. So ons gaan hierdie man moet dophou en kyk hoe dit eindig, want hy sê self ook, ja, hy het 1,5 miljoen rand se finansiële verlies gelei, maar dit het niks, hy sien 'n finansiële verknorsing gewees as gevolg daarvan nie. Hy was nog steeds in 'n right plek en hy het nie hierdie gedoen om geld te maak nie. So, mens maar kyk wat sê die hof. Ja, ek weet hulle het ook byvoorbeeld met mediese kenners ingeroep om te kom help in die saak, want jy weet, jy het nou vir my gevra of ek voel ons wetgewing moet sterker raak. Nou, ek is nie 'n regskenner nie en net so, jy weet, die regter is ook nie 'n mediese kenner nie. So hulle gaan definitief, die howe sal seker maak dat hulle genoeg hulp inkry, maar dit is, soos jy sê, 'n baie sensitiewe saak en jy weet, dokters en chirurgie en so, daar's soveel verantwoordelikheid wat daarmee gepaard gaan, maar ek glo daar gaan meer inligting uitkom soos wat die saak dan nou aangaan. Definitief. Louise, dan is saak wat ek dink baie emosies ontlok en mens vreeslik ontstel as jy daaroor lees en dit is oor 'n klein Chevonne. Ja, ek dink ons kan nooit genoeg praat oor kindermishandeling en hierdie tipe van goed wat gebeur nie en hierdie saak het my self persoonlik baie ontstel want dit is so mooi klein
Maar wat nog meer ontstellend is, is die pad wat sy... Excuse, kan jy my hoor? Nou kan ons jou weer hoor, ja. Okay, dus dankie Microsoft. weet jy wat, het is net een baie hartseer verhaal, want dit is haar ma en haar ma se verloofde wat skuldig bevind is aan haar moord en die pad van mishandeling wat sy gestap het, sy het meer as 48 wonde oor haar liggaam gehad. Dit is 'n akelige storie en haar ouma het die afgelope week het sy nou gesê by die vonnisverrigtinge wat begin het, het sy gesê dat, jy weet, hulle het in die tyd wat sy glo mishandel is, het hulle nie vreeslik gesien nie. Die ouers, die ma was en die verloofde was glo aan dwelm verslaaf. Maar ja, hulle gaan nou einde April gaan hulle gevonnis word en, jy weet, ek voel net, daar is nie, hulle toon nie berou nie, daar is nie versagtende omstandighede nie. Eintlik, dit klink nou so hard om dit te sê, maar weet jy, hier is 'n klein dogtertjie wat mishandel is en haar lewe verloor het en hulle moet eintlik maar net hierdie twee mense in die tronk sit en hulle moet nooit weer uitkom nie en die staat gaan ook vra vir lewenslange gevangenisstraf. Wanneer word hulle gevonnis nou? Einde April gaan hulle gevonnis word. Onthou ons 'n voorvonnisverrigting wat ook plaasvind. So dis 'n proses wat verloop word, maar hulle gaan op ek dink is die 29ste April. Ek is nou nie presies seker van die datum nie, maar dis einde April word hulle gevonnis. Sjoe. Ja, verseker 'n storie wat mense eintlik mense raak eintlik net briesend, as jy hierdie storie hoor. Ja. Louise, kom ons praat oor die gids wat oorlede is. Ook 'n tragiese verhaal hier in Mosselbaai wat vandag by Mosselbaai Advertisers voorblad is, is 'n veldgids van die Gondwana privaat reservaat, natuurreservaat wat wat Sondag deur 'n olifant doodgemaak is. Nou die bewering is dat die gids het blykbaar in die olifante probeer verjaag of so toe hulle nou deur 'n tentekamp gestap het. Die reservaat het gesê dat hulle is besig om die gids se familie by te staan. Sy naam is David Kandela. Hy is 36 jaar oud gewees en hy is oorspronklik van Zimbabwe en hulle staan hom by om sy familie by om sy liggaam Zimbabwe toe te vat. Maar jy weet, ek hierdie afgelope week het ek met 'n paar kenners gepraat en 'n olifant is 'n wilde dier en hulle hou blykbaar nie van die figuur van 'n mens. Hulle is wel gewoond aan 'n voertuig en jy weet, dit bly die natuur bly. Nou trauma berading vir die personeel en so aan. Dit is so hartseer dat gidse soos hierdie en veldwagters in die uitvoering van hulle werk soos byvoorbeeld nou vertrap word. Dis maar 'n inherente risiko, dis die natuur soos jy sê, dis die wild, diere is wild en hulle bly wild, maar dit is altyd hartseer om te sien dat daar mense seer kry of doodgaan wat die goeie geveg veg. Definitief. Louise, en dan so laaste storie, drie sussies verjaar op dieselfde dag, maar nie in dieselfde jaar nie. Ja, kan julle dit nou glo? Dit moet vreeslik wees, is drie sussies van Tuisrivier wat hulle verjaar elkeen op 7 Maart. So die jongste sussie is 2 weke oud en die ander dogtertjie is 2 en haar sussie is 1. Nou dit was soort van so beplan, dit was met keisersnee gewees, maar die een was 'n noodkeisersnee. Dit is Tasha en Christian Kotse se kinders en hulle bly in die Parel. En ek moet sê, ek dink dit is seker lekker om op een dag drie dogtertjies in die huis te hê wat verjaar. Ek voel jammer vir die dogtertjies, want kan jy nou dink jy moet nou vir altyd jou verjaarsdag deel met jou sissies? Ja. Maar ek moet vir jou sê, ja. Ek wil weet waar Tasha en Christian wintervakansie hou. Want daai plek kan 'n mens weet, jy kan kaartjies verkoop na daai plek toe. Dis 'n plek om jy weet, om 'n gesin te bou. Louise, ek gaan papier afsny en ek gaan vir jou sê baie dankie vir die saamgesels vanoggend. Ons waardeer jou tyd. Jy moet 'n absolute heerlike naweek verder hê.